In Matteus 6 praat Jesus oor gebed en hy begin hierdie gedeelte oor gebed met die waarskuwing. Moenie soos die mense wees wat op die straathoeke bid, daar waar almal hulle kan sien nie. Moet nie soos die mense wees wat hierdie groot woorde, hierdie baie woorde gebruik om aansien vir hulle self te wen nie. Hulle het reeds hulle prys gekry en dit is aansien vir hulle self van ander mense af. Dan sê Jesus, dis nie waaroor gebed gaan nie. Gebed gaan oor 'n koneksie met God. Gebed gaan oor 'n gesprek wat in verhouding gebeur met die Skepper van hemel en aarde. En hierdie verhouding gebeur juis oor dit wat Jesus reeds kom doen het. Hy het die verhouding kom herstel. En dan het hy ook die Gees gegee wat ons in staat stel om met God te kan praat. En dan sê hy, want jou Vader weet wat jy nodig het, nog selfs voor jy dit vra. En dis deur die Gees van God wat dit so kan gebeur. Dan maak hy die uitnodiging, dan sê hy, gaan na jou binnekamer toe, maak toe die deur, gaan raak stil by die God wat in die verborgenheid wag. Jesus wag vir jou daar waar jy kan kom stil word, daar waar jy dit nie doen sodat ander mense kan sien nie. En daarom is dit 'n uitnodiging vir jou en my om dalk hierdie week weer opnuut en vars die deur toe te maak, in 'n vertrek te wees waar dit stil is en net 'n bietjie weer een tot een met God te praat. So wonderlike uitnodiging as ons daaraan dink, want hierdie groote God, hierdie Skepper, die Alfa, die Omega, nooi jou om in sy spasie in te kom en net 'n bietjie rustig saam met hom te raak en daar in gesprek te tree. Mag jy hierdie week ook dalk ergens net 'n oomblik vat, na die binnekamer toe gaan, die deur toemaak en met die Here praat. Hy wil met jou praat. Mooi week.